Goeiemôre en weer eens welkom hier by ons oggendoordenking. En nou ons begin vandag met Efesiërs 4 hier saam. Ek wil vir jou lees sommer vanaf vers 1 af. Hy sê: Ek druk julle dit op die hart, ek wat 'n gevangene is omdat ek die Here dien. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Paulus skryf hier 'n belangrike woord vir elke Christen. Iets van jou roeping, iets van nederigheid, vriendelikheid en dan iets van leef in eenheid met mekaar. Ons praat in ons Sondagdienste, praat ons oor hoe mense seer kry in kerk. En is seker omdat ons nie Efesiërs 4 leef nie. Mekaar vergewe, mekaar lief hê, mekaar verdra. As ons net beter kan doen met hierdie Efesiërs 4 versies, dan sal ons ook minder seer kry en seer maak in kerke. Kom ons bid saam vir die eenheid in ons kerke. Hemelse Vader, help ons om mekaar te verdra, lief te hê en mekaar te vergewe. Help ons om die eenheid te beskerm in ons gemeentes. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sterkte vir ons bokke daar. Mag hulle 'n goeie wedstryd vandag geniet. Ons sien jou weer môre. Totsiens.